Goeiemôre en welkom by Kindertyd. Vandag gaan Tannie praat oor die wapenrusting van God. En ons almal het dit nodig in die lewe om ons te kan onderskei van goed of kwaad. So die eerste een wat ek wil hê julle moet aan luister is die waarheid as 'n gordel. Nou die gordel is mos die breë band wat jy om jou middel dra. Nou ons trek die gordel aan wanneer ons belangrike lesse in die Bybel wil leer. In Johannes 17 vers 17 sê dit in die Bybel, die woord is die waarheid. Dan het ons die borsharnas. Nou die borsharnas beskerm mense bolyf. Dit beskerm mense hart. So wat gaan dit vir ons beskerm? As die duiwel die pile na ons toe skiet, die borsharnas gaan dit weg van ons bors afhou. En ons kan weet dat as ons die borsharnas dra, dan beteken dit dat ons hart gaan rein wees vir God. Dan is daar die skoene. Nou die skoene is die nuus van vrede. Dit is 'n mooi woord, die nuus van vrede. Nou wat doen die nuus van vrede? Baie mense doen een van evangelie, hulle gaan stap en verkondig die woord. En dit is ook een van die dinge wat ons kan doen as Christene om vir die Here te doen. Dit is ook een van sy wapenrustings wat ons kan dra, is om te gaan stap. Daar gaan paaie wees wat reguit is, daar gaan paaie wat op en afdrand is, glibberig, klipperig, maar op die ou end doen ons wat die Here van ons vra. Ons gaan vertel, verkondig sy naam. Die volgende een is die skild van geloof. Nou die skild is daai ding wat die soldate so vasgehou het om te keer dat die pile oral op hulle lywe kan hulle dood te maak. Nou in die ou dae het hulle ook die pile aan die brand gesteek, so die duiwel gebruik brandende pile om vir ons te tref. En die duiwel skiet die pile op ons af, om ons, wat ons nie sien nie, soos slegte gedagtes, leuns en verkeerde dinge wat ons kan doen. En dan het ons die helm van verlossing. Nou die helm beskerm ons kop. Met ander woorde, dit is ons gedagtes. So ons gedagtes kan partykeer verkeerd wees en dit kan die verkeerde dinge dink wat ons nie moet doen nie. En dan het ons die swaard van die gees. Nou dis die enigste van hierdie wapenrustings wat jy mee kan gebruik om terug te veg. Die ander beskerm jou, maar die swaard kan jy gebruik om te veg. So wat doen jy? Jy gaan die duiwel aanval. Jy gaan dit wat doen met wat gaan jy die duiwel aanval mee? Met die woord. So ons gaan dat die gees ons lei en dat ons woord leer, die Bybel leer. So die einde wat ek nou net vir julle wil sê, ons elkeen het 'n stryd in ons lewe tussen goed en kwaad. Wat is goed en wat is verkeerd? Ons moet besluit wat ons wil doen. Wil ons die goed doen of wil ons die verkeerde dinge doen? So hoe kan ons dit doen? Ons gaan op die Here staat maak. Ons gaan op hom vertrou. Ons gaan bid. Ons gaan vir ons hom vra om ons te help. So ek hoop hierdie lesie was lekker vir julle gewees en sterkte vorentoe vir die jaar. Ek sal seker weer binne 'n paar weke met julle gesels en lekker bly en ek mis julle baie en bye bye, lekker bly. Bye.